Goedemorgen, broers en zusters. Kan u mij allemaal goed hoor? Nee. Ik hoop het is nou beter, is het nog niet? Jy is verseker aan hierso. Nou, daar is hy. Niks met ouderdom te doen nie, die af was daar boe by die jonges gewees. Nee. Een van die ouderlinge sê nou daar in die konsistorie, hy verwag nou een lang diens, hy sê, was dit Paulus wat so lang gepreek het, die ou die venster uitgeval het? Toe sê ek, ja, dit was waarschijnlijk, maar dit sal nie so lang wees soos by die geleentheid toe die dominee gepreek het en iemand uit die kerk uitgegaan het en nadat hy weer teruggekom het, toe vraag die dominee achterna vir hom, sê, luister man, hoekom het jy opgestaan, dit het my gepla, hoekom, hy sê, nee, ek het gauw my haare gaan sny, toe kom hy weer terug, hy sê, maar, dit is onbedagsam, hoekom het jy nie voor die tyd gaan, hy sê, nee, toe was my haare nog nie lang genoeg nie, so, ek dink jy, die diens gaan so lang wees vir oggend, die broers en sisters, goeiemorgen en welkom, en ook goeiemorgen aan die lidmate, wat Wit Juul, by ons ingeskakel is. Ons sing ons vooraf liedere, Psalm 111, die lied met die mooie keervers daar, Psalm 71, ook een baie mooie psalm, en dan lied 504, die eerste strofe, ook een lied waar die, waar mens die melodie en die woorde, die melodie trechter die woorde baie mooi na mens hart, en so dat dit by jou bly. Kom ons begin, dis in ons voorafliedere, en ons sing die drie nou saam, terwyl ons so sit. Thank you.
aarde behoort aan U, o Heere, die wereld en die wat daarin woon, ook ons wat hier in die deel van U wereld woon, ons behoort aan U, o Heere. Amen. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word aan die geskenk van God ons Vader en Jesus Christus ons Heere deur die krachtige werking van die Heilige Gees van God, die Gees van Christus. Kom ons staan en sing ons Psalm 89, die eerste, die derde en die zesde strofes van Psalm wat ons herinner aan die trouw en die goedertierenheid van die Heere. Psalm 89, kom ons staan en sing ons daarna kan die weer gaan sit. In die plek van die geloofsbelijdenis gaan ons een van die artikels lees volgend. Kom ons staan en sing ons die Psalm saam. Oh,
Artikel 13 van die Nederlandse geloofsbelijdenis het hierdie aangrypende woorde. Ons glo dat die goeie God, nadat hy alle dinge geskep het, dit gaan vanmorgen in die prediking oor die skepping en oor die herskepping, dit nie laat vaar of aan die toeval of geluk oorgegee het nie, maar dit volgens sy heilige wil so bestuur en regeer, dat in hierdie wereld niks sonder sy beskikking gebeur nie. Toch is God nie die bewerker van die sondes wat gedoen word nie, en draai ook in die skuld daarvoor nie. Sy mag en goedheid is immers so groot en onbegryplik, dat hy sy werk baie goed en regverdig beskik en uitvoer, selfs al handel die duivels en goddeloze mense onregverdig. Ons wil ook nie verder as wat ons dit kan verstaan, nuuskierig onderzoek instel na die dinge wat hy bo die vermoë van die menselijke verstand doen nie. Een van dominee Hentie's preekskets uit hierdie ding uit die Esegiël, die wiel binne die wiel, baie mooi verduidelik, wat sê, daar is een stuk mysterie wat ons nie altyd verstaan nie. Inteendeel, ons eerbiedig juist in alle nederigheid en in aanbidding die regverdige oordele van God wat vir ons verborgen is. Ons is tevrede daarmee dat ons leerlinge van Christus is, om slechts te leer ken wat hy aan ons in sy woord openbaar, sonder om die grense daarvan te oorskry. Dit bied ons spreeklik baie troos aan ons, as ons daardie geleer word, dat niks per toeval oor ons kan kom nie. Sondag 10 van die katechismus sê dit ook, broers en sisters, maar alles deur die beskikking van ons hemelse Vader oor ons kom. Hy waak oor ons met vaderlike sorg en heers so oor alle skepsels dat sonder die wil van ons Vader nie een haar van ons kop, hulle is allemaal getel, en ook nie een mossie op die aarde kan val sonder God nie. Ons verlaat ons hierop, omdat ons weet dat hy die duivel en al ons vijande in toom hou. As dit nie waar was, die broers en sisters, was daar een verskrikking, sodat hulle ons sonder sy toelating en wil geen skade kan aandoen nie. Daarom verwerp ons die dwalinge wat sê dat God hom met niks bemoei nie en alle dinge aan die toeval oorgelaat word. Liewe broers en sisters, kom ons sing nou lied 231, die eerste strofe van die lied, die kan net so sit terwijl ons dit sing, en daarna gaan ons uit die woord die riglyne vir ons lewe ook lees. Lied 231, die eerste strofe terwijl ons sit. Thank you.
Broers en sisters, daar is een fijne nuance tussen die wet en die evangelie. Ons weet, Christus het vir ons die wet volmaak om nakom. Ons weet dat hij ons verlost van die bose. En daarom vraag die Heere ook van ons om te leven volgens die Heere se wil. Meneer, wat is die grootste gebod in die wet? En Jezus antwoord om, jy moet Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou sonde. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die hele wet en die profete is hierin saamgevat. En u en ek weet, broers en sisters, baie, baie goed in ons tyd en ons lewe gaan verkeerd oor selfsug. Dat ons onsself lief het, liever het as ons naaste en as God. En daarom sê die Heer, elke Sondag is daar vir ons riglyn om te sê, loop anders, doen anders, beweeg anders. Matteus 25 sê dan vir ons ook, hoe kan ons gaan loop maak as ons weggaan? Die koning sal vir die aan sy regterkant sê, kom julle wat deur my vader geseën is. Die koninkryk van die skepping van die wereld af is vir julle voorberei. Neem dit as erfenis en besit. Want kyk, ek was honger. En julle het my iets gegee om te eet. Ek het op die hoek van die straat gestaan en ek was dors. En julle het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling. En julle het my huisvesting gegee. Ek was sonder klere. En julle het my klere gegee. Siek. En julle het my verpleeg. In die tronk. En julle het my besoek. Here, wanneer het ons die honger gesien en u gevoed, of dors en u iets gegee om te drink? Wanneer was u 'n vreemdeling, en dat het ons u gehuisves, of sonder klere, en vir u klere gegee? Wanneer het ons u siek gesien, of in die tronk, en u besoek? En die koning sal hulle en vir ons antwoord. Dit verseker ek jou, vir sover jy dit aan een van die geringstes van hierdie broers van my gedoen het, het jy dit ook aan my gedoen. Geliefdes, die derde strofe van lied 231, daarin bid ons Heilige God, herskep ons lewe en laat groei tog maar in ons die goeie saad. Omdat dit een gebed is, wil ek vraag dat ons net so sit, en dan sing ons ook die derde strofe van die tweede een. In Micha 7 hoor ons die evangelie, wie is in God soos u? U vergewe sonde, u bly nie vir altyd kwaad nie, u betoon u liefde.
Hij zal ons weer genade betoon. Hij zal ons zonde tot niet maken. En al ons zonde in die diepzee gooi. Dit is God, broers en zusters. Dit is die genadige Heere, wat u en ek ken en wat ons lief het, en wat ons aanbid en dat ons ook hier kan weggaan, soos vrye mense wat reg oploop, omdat ons vergewe is, en die lewe weer kan gaan aanpak, wetende, die Heer is met ons onderweg. Kom, ons sit ook so, dan bid ons saam voordat ons nou die Bybel verder gaan lees. Sal jy die oë sluit, dan bid ons net saam. Trouwe Heere van ons lewe, daar gooi jy vanoggend sommer net so die reënboog teen die Westerkim. Net om op hierdie opstandingsmôre vir ons te herinner dat iewers iemand op Golgotha soos die waterdruppels gebreek is, soos wat die waterdruppels die ligbrekende skakering van kleure, soos hy gebreek, dat ons kan lewe, dat hy trou bly aan u verbond, dat hy trou bly aan u skepping en aan die skepsele. Herinner ons, Here, toe ons vanmorgen hoor hoe dat die tortelduifies wakker maak, dat die God is, dat die hoe onbegrijpelijk ons ook al die hele nacht ons almal gekyk het, zodat ons vanmorgen weer met nieuwe lus en met ijwer hierdie eerste dag van die week kan omhels. Ons dank je daarvoor, Here. Ons dank je dat daar aan die goedheid en aan die grootheid regtig geen einde is nie. Ons dank je dat jy ons die afgelope week vasgehou het op die tuimelpunt van die afgronde. Ons dank je dat jy ons terugruk en teruggeruk het van plekke waar jy nie wil hê ons moet wees nie. Ons dank je, o Heere, dat jy hande oor ons bakhou, omdat jy ons lief het. Daarom kom ons ook as een gemeente om jy te aanbid, en aan jy te bring al die lof en die dank, wat ons as mense toch maar iewers kan uitdruk en kan sê. En ons is onder die indruk daarvan, Heere, dat ons tonge te kort is, ons gedagtes te beperk is, om regtig te kan sê, wie is en hoe groot hy is. Daarom bid ons dat hy ook ons karige lofliedere en ons lofbetuigings, dat hy dit sal omvou in een danklied wat hy weet uit ons diepste van ons harte uitkom. En dat dit vir u ook wel aangenaam sal wees, Heere, onze Heere. U weet wat aan ons levens aangesny moet word en wat afgesny moet word. En dit is die woord wat dit doen. Dit is die woord wat deur die Gees en geïnspireer word. Dit is die woord wat ons nou gaan oopmaak. En soos wat die oog van die diensknegt is op die hand van sy Heer, en die van die diensmaagd is op die hand van haar meesteres, so Heere, is ons oog nou op u gerig om te hoor wat u deur die Gees uit die woord vir ons wil sê. Ons bid dit in die wonderlike naam van Christus Jesus, die Heer van alle Heere. Amen. Ons maak die Bybel vanoggend oop by twee visioene, broers en susters. Die een is by Jesaja 65, die ander is
bij Openbaring 21. We weten, je kan bij 2 Petrus 3 ook gaan lezen waar diezelfde van diezelfde gedachten terugkomt. Je zal zien in daai hoofdstuk bij 2 Petrus 3. So Petrus al verwijtend teenoor Paulus. Hy sê, Paulus het klomp goed geskryf wat moeilijk is. Maar hy self skryf in daai derde hoofdstuk ook maar goed wat moeilijk is om te verstaan rondom die nieuwe hemel en die nieuwe aarde. Ek maak jy niet nieuwsgierig dat jy toch mag gaan lees, ook by die huis asseblief. By Jesaja hoofdstuk 65, dat kom by die derde deel van Jesaja. Dat is die gedeelte waar die volk al teruggekom het. Jy weet hoe mooi moest die profete met hulle praat, want Babylon was nie sleg nie hoor. Dit het goed met hulle gegaan, daar in Babylonie. Hulle het gesukkel om terug te komen. En dan kom hulle terug naar Jerusalem toe, dan is dit nie gaaf nie. Dit is nie vir hulle goed, waar hulle nou bevind nie. En Openbaring is maar een soortgelijke verhaal. Die weet, Johannes sit op Patmos, hy is geskei van Efese, waar sy kerk was, sy gemeente was, en tussen Patmos en Asië, nou vandag sy Turkije, daar die see gelee, en hierdie scheiding, daarom sien hy ook hierdie visioen, dat het nie, was nie gawe omstandighede vir die kerk, van die Here hier teen die einde van die eerste eeuw nie, en dit is ook nie baie gawe tye vandag, broers en sisters, waarin ons leven nie. En daarom soek ons en vraag ons en bid ons, Here, in wat er mate kan dit anders worden? En dan hoor ons morgen dat God sê, kyk, ek maak alles niet. En God wil saam met ons onderweg wees in die uitvoering daarvan. Jesaja 65 by die 17e vers staande, ek gaan een nieuwe hemel en een nieuwe aarde skep. Want die wat daar nou is, sal daar nie meer gedink word nie. Hulle sal nie onthou word nie. Wees bly en jubel sonder ophou oor wat ek gaan skep. Ek gaan in Jerusalem skep wat vol blydskap is. Sy inwoners sal vreugde hê. Ek sal jubel oor Jerusalem. Ek sal bly wees oor my volk. Daar sal in Jerusalem nie meer iemand gehoor word wat huil of om hulp roep nie. Daar sal geen kind sterf wat maar een paar dae oud is nie, en geen grysaard wat nie sy jare uitgeleef het nie. As iemand op 100 jarige leeftijd sterf, sal het beskou word asof hy jong gesterf het. As hy nie 100 word nie, sal hy beskou word as iemand wat vervloek is. En dan sal mense huise bou en self daarin woon. Hulle sal wingerde plant en self die druiwe eet. Hulle sal nie huise bou waar een ander sal woon nie. Hulle sal nie wingerde plant waarvan ander die druiwe sal eet nie. My volk sal so oud word soos 'n boom. Die wat ek uitverkies het, sal self die vrug van hulle handewerk geniet. Hulle sal hulle nie te vergeefs vermoei nie. Hulle sal nie kinders hê vir wie daar rampe wag nie. Want hulle sal 'n volk wees wat deur die Here geseën word, hulle en hulle afstammelinge. Voor hulle nog roep, sal ek hulle antwoord. Terwyl hulle nog praat, sal ek hulle gebed verhoor. Die wolf en die lam sal saamwei. Die leeu sal strooi vreet soos 'n bees, en stof sal die kos van die slang wees. Op my heilige berg sal niks verkeerd gedoen word nie, niks vernietig word nie, sê die Here. Die eerste 8 verse van Openbaring 21, jy weet, Openbaring is een profeties, apokaliptiese boek, het vertel van die eindtijd en die einddinge, maar daar is ook een stuk profesie in. Dis, en daarom sê ons ook, dit is een visioen wat Johannes hier so sien, dit kom van God af, en jy sal ook hoor dat baie van Jesaja sy gedagtes hierin weer gesien word. Toe het ek een nieuwe hemel en een nieuwe aarde gesien. Die eerste hemel en die eerste aarde het verdwyn, en die see het nie meer bestaan nie. En ek het die heilige stad, die nieuwe Jerusalem, van God af uit die hemel uit sien afkom.
Die stad was gereed soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Toe het ek 'n harde stem van die troon af hoor sê, kyk, die woonplek van God is nou by die mense. Hy sal by hulle bly. Hulle sal sy volke wees en God self sal by hulle wees as hulle God. Hy sal al die trane van hulle oë afdroog. Die dood sal daar nie meer wees nie. Ook leed, smart en pijn sal daar nie meer wees nie. Die dinge van vroeger het verby gegaan. Toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nuut. En daarna sê hy, skryf hierdie woorde op, want hulle is betroubaar en waar. Verder sê hy vir my, dit het klaar gebeur, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan elkeen wat dors het, sal ek te drinke gee uit die fontein met die water van die lewe. Verniet. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal dit alles kry. En ek sal sy God wees. En hy sal my seun wees. Maar die wat bang en ontrou geword het, die losbandiges, die moordenaars, onsedelikes, bedrieërs en afgodsdienaars, en al die leenaars, hulle lot is die poel wat met vuur en swaal brand. En dit is die tweede dood. Tot sover, broers en susters, lees ons saam uit die woord, ons tekst. Fokus is by vers 5. Toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nuut, sê God. En broers en susters, ek wil graag in die prediking een tema hieroor aan die orde stel, en dit gaan oor die herskepping van die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, wat in albei die visioene na vore kom. Liewe broers en susters, daar is regtig te veel trane. Daar is regtig te veel stikken in ons land en trouwens oor die hele wêreld. Hoe vars lê die verskrikking van die afgelope week se gesinsmoord in ons koppe, waar finansieel vasgeloopte ouers die verskriklikste van verskriklik doen aan mekaar en aan hulle kinders. Die verskriklikheid wat gebeur ook daar in ons woonbuurte. Die bende geweld. 3 mense 'n dag wat sterf. God weet, broers en susters, dit is nie die gestalte van die nuwe aarde wat die Here in die visioene aan ons voorhou nie. Hoekom is dit so dat ons in die laaste tye byna glad nie meer die nuutheid waarvan die Here praat, die prentjie wat die Here vir ons skep en skets, dat ons dit nie sien nie? Was daar fout by hierdie 2 visioene? Was dit net 'n pypdroom wat Jesaja en die skrywer op Patmos gehad het, toe hulle hierdie nuwe gesien het? Amper 'n pypdroom soos ons president by die staatsrede oor die droom wat hy gehad het, dat hy meer dwarsklappe as applaus gekry het oor sy droom. Was die visioene ook maar so iets? Hoekom realiseer dit nie? Mense het daar een bietjie meer respect vir 'n visioen. Want dit is anders as 'n droom. Dit is 'n gesig wat van die Here afkom. En daarom gaan die mense daarom anders daarom om. Miskien ook die mense, daar die eerste luisteraars, miskien meer gewig daarin gegee. Maar die wesenlike vraag vanmôre, liewe broers en susters, ons, een ek wat hierdie vanoggend hoor, wat dit elke dag van ons lewe bedink, wat maak ons met hierdie 2 visioene? Hoe reageer ons daarop? Gaan ons, en ek hoop so, aan die hand van die Heilige Gees van God, die Gees van Christus, gaan ons hier so opstaan vanmôre en loop trane afdroop, loop heel maak wat stikkend is,
en ons tenminste beijver vir die gerechtigheid van God en vir vrede, en tenminste net sorg dat ons nie ook stikkend maak en deel is van die stikkend van die wereld waarin ons blij nie. Geliefdes, ons thema vanmorgen is God maak die onmoontlike moontlik. Kyk, ek maak alles niet, sê God van die troon af. Nie ons nie. Dis nie ons programma nie. Dis miskien ook om die wereld lyk soos dit lyk, en ons land lyk soos dit lyk. Omdat ons nie meer dink, dit is God wat met ons onderweg is nie. En ons moet vragen hoe wil God hê dat ons maak, ook in die land en in die wereld. Lieve broers en susters, dit is nie vir die vreemd as ons mekaar sê, daar is een geest van defaitisme, daar is een geest van hopeloosheid, wat oor die wereld hang nie. Dante skryf iewers in sy Divina Commedia, sê hy, die hel het een poortskrif, en daar staan, laat vaar alle hoop. Hopeloos. En dis hoe ons betekent ook sê, die hel is los. Ons is soos mense sonder hoop, sonder een verwachting van die nieuwe, sonder een verwachting dat God alles niet sal maak. Praat ons met mekaar oor die nieuwe hemel en oor die nieuwe aarde, dan sal mense sê, van wat die planeet af kom jy? Waar bly jy miskien? Sien jy nie? Kyk jy nie? Daar is geen hoop, daar is geen verwachting, dat dit anders kan of sal word nie. Dis of ons in hierdie tyd liewerste die prediker wil omhels, jou pessimistische, sceptische prediker, wat sê, die son kom op, die son gaan onder, en dan haas die son om weer om op te kom. Alles bly maar dieselfde. Die wind waai suid, die wind waai draai weer noord, hy waai hierheen, hy waai daarheen, die wind waai maar net weer. Prediker wat sê, wat was sal weer wees, wat gebeur het, sal weer gebeur. Daar is niks niet in die wereld nie. Ek sê, ons wil dit eerder omhels, as om te sê, hoe kan dit niet word? Hoe kan God sy plan vir hierdie wereld realiseer, of tot gestalte kom? Nieuwe moontlikhede. Ons of mekaar sê, kyk ons groot werkloosheidssyfer. Dan sê, ja, maar onthou, in die tyd van die Here Jesus was 40% mense werkloos, meer as vandag. Daai ding van, die ouwe is maar altyd, kom maar net weer terug, en dit word elke keer ouwer en erger as ooit. Broers en sisters, as ons dit doen, dan is ons nie ernstig met die visioen wat God vir twee van sy kinders gee, om te laat opskryf in sy ewige woord nie, wat praat van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, van een herskepping waarmee die Here op pad is. Ons moet nie hou by hierdie hooplose en troostelose goed rondom ons nie, dat ons bly vaskyk. Ek weet, broers en susters, dit is verskriklik, die godskreiende broosheid van plaasmense, dit is nie grap nie, die papheid van die ekonomie wat maak dat baie, baie van ons en mense bedreig word om te vervreemd te word van lewensmiddele. Wat is dan nou die fout met ons oë? Dat ons nie Jesaja oë het en Johannes oë het om deur Godse oë te kan kyk na die moontlikheid van nuut word en van nuwe en 'n nuwe gestalte van Godse wêreld nie. Broers en susters, as jy Openbaring lees, dan is dit nogal nie een moeilike vraag om te antwoord nie. As jy terugblaai na Openbaring 12 tot 14, waar dit gaan oor die antipode, die teenstelling van die drie eenheid, dan is daar een dier wat daar uit die aarde uitkom. Die vervloekte ding wat mense merk, die vervloekte ding wat mense verlei en mislei, wat hoop by mense steel, die bose,
die teenpool van God, die Heilige Geest. En broers en zusters, die verschrikkelijkheid daarvan is dat mens denk, jy het nie keuse nie, het is nie waar nie. Ons hoef nie die merkteken of die invloed van die bose ooit oor ons levens of oor ons land toe te laat nie. Ons het een keuse daarin, ons het een keuse juist daarin. Zodat ons weer die hand van God achter die skerms kan begin sien en nie verblind word. Dis die bose wat maak dat ons vastkyk teen die dit wat ons kan sien en nie dieper kyk nie. En die dieper vraag om werkelijk te kan sien nie. Die stikkend en die seer van die wereld van ons is nie die werk van God, die Heilige Geest nie. Dis een ander geest sy werk. Die Geest van Christus is die herskepper van alle dinge. Onthou jy broers en sisters, in die begin het die geest van God gesweef oor die chaos, skeppend. Onthou jy dit? Hier dieselfde geest, die Heilige Geest, is herskeppend verder bezig. Onthou jy dat daar in die begin het die Heere geskep en gesê, dit is goed. Ons lees van een keer dat die Heere gesê het, ek het berou oor die mens, oor wat ek geskep het. En selfs dan vernietig die Heere nie die skepping nie, maar want daar is ook een ander woord, daar is een skeppingswoord, maar daar is ook een verbondswoord waar God gesê het, ek sal vir jou God wees. Ek sal vir hierdie skepping God wees. En dan begin die Heere herskep en loop maar weer van vooraf met die skepping om uit te loop op een ander nieuwe skepping. En die weet, liewe broers en sisters, dat hierdie herskeppende werk van die Heere gegaan het tot in die diepste van dieptes, tot by Getsemane, tot by Golgotha en tot by die heerlijke diepte van die opstanding van die Heere Jezus Christus, zodat ons, sy gemeente, sy kerk, gelovig is, kan gaan opstaan en kan gaan opstandig word oor die stikkend en oor die seer in hierdie lewe. Niemand hoef meer te huil of te roep om hulp nie. Geen klein kindjie sterf nie, sê Jesaja. Bejaardes kan in die grijse ouderdom kommerloos leef. Een wolf en een lam wys saam die onmoontlike moontlikheid. Dit is God. Kyk, ek maak alles net, sê God. Want die paaslam het uit die dood uit opgestaan. Nee, sê Paulus in Romeine, die Heilige Geest het Christus ook laat opstaan. Self opgestaan, maar het ook om laat opstaan. En dis die Heilige Geest van God, wat herskeppend bezig is met ons in ons levens, en daar waar ons ons bevind. Daar waar God alleen dit moet niet word. Broers en sisters, die doel van die visioene is dat ons dit ons moet inspireer om ingeskakeld te word in die Heere se onderweg wees, se op pad wees met ons land en met die wereld. Dit is een prentjie wat geskets word sodat ons sê ons wil saam. Heere, help ons, ons wil ons levens toewy aan U en ook daarin. Ek sê, dit is herskeppend, waarmee die Heere op pad is, die onthou, in 2 Korintiërs, hoofstuk 5, 17, sê die Heere, ons mense, weergebore deur die Heilige Gees, geheilig deur die Gees van God, ons is nuwe skeppinge. Ons is nuwe skeppinge, nie geskep deur die Heilige Gees van God.
God zelf zal die tranen afdroog, dood, lewe, pijn en smart sal verdwijn. En weet jy, die Heere roep ons om te sê, hierso, hier is vir jou een zakdoek. Sit het in jou hand van barmhartigheid en gaan droog af tranen. Hierdie apokalyptiese ruiters waarvan ons lees in Openbaring, honger, uitbuiting, verdrukking, oorlog, haat, lyding, dood. Hulle moet gestuit word in hulle verwoestingstog. Trouwens, dis die troos van Openbaring, dis die troos van die Bijbel. Toe die graf geritsel het en die Heere Jezus opgestaan het, is hulle klaar oorwin. Dis een leunspul om te sê, die bose is in beheer. Ons moet dieper kyk. Ons weet van beter, lieve broers en sisters. Want jy sien, as hierdie halwe spanning waarmee ons sit en waarmee ons leef, en as ons Paulus' briewe lees, dan werk hy met hierdie ding van die, dit het reeds gebeur aan die een kant, maar is nog nie helemaal daar nie. Aan die een kant lees ons, Christus het gekom, maar Christus moet maar weer kom. Ons lees aan die een kant, die Satan is oorwin, aan die andere kant sien ons bijna net sy bose vuil bootmerke in die lewe waarin ons leef en waarin ons staan. Die mag van die sonde is gebreek, maar toch sondig ons weer dagelijks. Dit bring by ons hierdie spanning, lieve broers en lieve sisters. Maar Paulus sê in Romeine, dit is omdat ons waarschijnlijk in die persoon in die werk van Heilige Geest na recht verstaan, dat ons so gespanne is. Ons moet eindelijk ontspanne daarover wees, omdat ons weet wie die persoon van die Heilige Geest van God is. Die Heilige Geest, het ons gehoor nou hier by Pinkster, is aan ons gegee. Christus sê, ek stuur. God die Vader stuur die Geest. Die nauwe verbond en saamwerk van die drie eenheid. Daar word baie mooi taal gebruik om te sê, in die werk van die Heilige Geest te verduidelik en sê, dit is, die Heilige Geest is inderdaad vir ons die waarborg, die seël. Dit is die geskenk, dit is die eersteling van die oes. Jy weet, die eerste gerf is gebring vir die offer, om te sê, die res van die oes, Here, behoort aan U dit kom. En nou draai die Here dit om en sê, wag 'n bietjie, hier is die Heilige Gees, hier kom die Heilige Gees, hier werk die Heilige Gees. 'N geskenk van God aan ons, om te sê, die res is waar, dis die toekomst, is hier. Hier is die Gees, hier is die toekomst, hier is môre en oormôre. En dis 'n seël, dis 'n waarborg, dat die toekomst inderdaad daar is. En ons kry dit alreeds in hierdie lewe. Liewe broers en sisters, ons behoort aan 'n nuwe bedeling. Christus het opgestaan, die Heilige Geest van God woon in ons en deur, en werk deur ons. Dit is 'n nuwe bedeling. Dit is 'n nuwe skepping. Ons het deur die vrye guns van God alleen die Geest ontvang. En daarom, omdat ons dit gekry het, en die Heere sal nooit ooit vir ons iets vra voordat die Heere gegee het nie. Ons het die Gees. Ons het die Gees van Christus. Niemand wat kan sê dat Jesus die Heere is, kan dit doen sonder die Heilige Gees wat ons dit laat sê nie. Die geboorte van bo af kom van God af. Dit het ons. En nou aan die ander kant sê die Heere, word vervul met die Gees. Dis 'n opdrag.
Aan die andere kant, wandel deur die gees. Bekleed julle met die nieuwe. Bedroef niet die gees van God nie. En ek het die vermoede, ons lyk soos ons lyk. En ons land lyk soos ons lyk. Omdat ons nie leef deur die gees van God nie. Hoe sal jy iemand anders te vloek, as jy bewus is van die gees van God wat in jou woon en in jou werk? Kyk, ek maak alles met sy God. Ek wil afsluit, wat sien die twee visionaire? Wat sien Jesaja en wat sien Johannes? Hulle sien 'n nuwe stad. Hulle sien 'n nuwe Jerusalem. Jerusalem wat gebou is deur liefde vir die Here en vir mekaar. Dis die nuwe stad waarin God woon. Aangrypende taal, jy kan dit weer gaan lees, wat sê God woon nou by die mense. Teenoor Babylon of Sodom hier in Openbaring, wat gebou is deur eie liefde en verachting van die Here, sien die nuwe Jerusalem anders as Babylon. En baie keer sien ons vandag die verkeerde stad waarin ons woon en werk. Godse gees sê, kinders, my kinders, beywer julle om doodgewoon ons dorpe en ons stede meer en meer te laat lyk na die nuwe Jerusalem, waar mense nie hoef koud te slaap nie, waar mense nie dit hoef te doen of dat hoef te doen. Dis waarvoor ons moet beywer, broers en susters, om die nuwe Jerusalem te laat gestalte kry in ons dorp Mosselbaai. En wat dit nie daarop lyk nie, roep die Here ons om op te staan en te sê, dit is nie Godse prentjie vir ons dorp nie. God verwag van ons dat ons die aarde sal versorg. In 11 vers 18 word daar 'n oordeel uitgespreek oor mense wat die aarde vernietig. En daarom loop ons mos na ons tuine toe die week, en wanneer ons gaan werk in ons tuine, dan dink ons, ek is besig met God se nuwe aarde. En dat ek nou dit plant vir die lente wat kom, en daarna vir die somer, en wanneer die bolle begin uitstoot, dan weet ek, is 'n stukkie nuwe aarde, waarmee ek boetserend besig is deur die gees van God. En mense, broers en susters, asseblief mag dit ver van ons wees, dat ons die oorsaak is van mense wat moet huil, van trane wat daar is. Dit is nie Godse idee vir ons nie. Dat ons verantwoordelik is vir kinders wat sterf, vir bejaardes wat nie weet wat en waarheen en hoe nie. Gaan my geld langer as ek hou nie. Die wolf en die lam kan saambei. God maak die onmoontlike moontlik. Selfs dat mag die Here ons help, politici sal ophou om rasse spanning in ons land aan te jag. Dit is moontlik. Die leeu en die lam kan saamwy. God maak die onmoontlike moontlik. En die broers en susters, soms op baie dramatiese wyse. Jy onthou die Berlynse muur wat sommer net so oornag boem geval het. Jy weet, sommer net so, dan val daar magtige koninkryke wat ons dink. As jy weer sien, is hulle verby. Ek sê baie keer op dramatiese maniere. Maar meestal laat God die onmoontlike verkrummel deur klein krummeltjies. Klein kraakjes is dikwels die oorsaak van God se begin van nuwe moontlikhede, waar die skynbaar onmoontlike verwoes word. En dis waar u en ek inderdaad in God se plan ter sprake kom. Onthou jy nog? Daar was een keer 'n egtepaar wat verby hulle raklewe was. Ou Abraham en die lachende Sara. Onthou jy dit?
So het God begin. Onthou jy vir Esther? Wie weet, miskien is dit juist met die oog op die tyd soos hierdie, dat jy koningin geword het. Klein dingetjes. Onthou jy dat daar eeuwigste een klein kripkantje was, nadat die hemel geskeer het? Onthou jy? Onthou jy een enkele Godverlate figuur in Getsemane en op Golgotha? Maar boor het alles, broers en sisters, onthou jy die kleinste ritseling in die graf, maar een machtige oorwinningsbeweging begin het. En weet jy, selfs met die kleinste roerinkie in ons harte, vandag of morgen of die dag daarna, want as jy nie meer voorbij loop, by pijn en hartseer, so maak God die onmoontlike moontlik. Kyk, ek maak alles nuut, sê God. Dit is moontlik deur die Heilige Gees, wat ons toch nie gaan bedroef nie, en wat ons nie gaan uitblis nie, maar vir wie ons gaan bid en smeek, vervul ons o Gees van God. Geef ons een goeie gewete, hoe ek dink en hoe ek praat oor ander mense, en ek maak met ander mense. Want ek wil graag sien dat u nuwe ook kom. Ja, broers en sisters, mag hierdie week een wonderlike week wees. As jy weer kyk, is daar een sakdoek in jou hand. As jy weer vat, is dit een sagte, geneesende vat. As jy weer praat, is dit een lewenwekkende tong, sodat die nuwe hemel en die nuwe aarde deur die genade van God en deur die werk van die Heilige Gees van God stukkie vir stukkie ook in ons deel van Godse wereld sal in en aanbreek. Broers en sisters, kom, ons het baie werk. Mag dit 'n goeie week vir ons allemaal wees. God maak die onmoontlike moontlik. Dit is ons hoop. Dit is ons verwagting. Amen. Sheila Cousins het een mooi gedig geskryf, wat sy sê, gebed vir die in die wereld. Jy kan dit opoe aanhoor, of sommer net so saam bid, van ek het vir jy voorlees, dat ons leef, omdat jy leef, is die eerste van alles wat wonderlik is. Een wisselvloei is daar tussen u en ons. Jy vloei in ons in, en ons in u. En in u word ons arme vog gesuiver en vernuwe, en ons self keer uit u terug in ons in die membraan wat tyd en wereld is. Membraan of illusie, so dun is dit, so nêrens vir u begenadig is. Dankie dat ons wat ons self versteek vir ons naastes gans en oop is vir u en u oop. Dankie vir die gladder as asemhaling heen en weer tussen u en ons, dat tyd en ewigheid mekaar deurdring. Nie twee is nie, maar een. Dankie God vir die wonder, waarin die harde seer wat wêreld is, sagter as asem oplos en verdwyn. En Here, ons wil by hierdie gebed aansluit en van u kom speel. Wees sag met ons, o Here. En gee dat u sagtheid ook van ons uit in 'n harde wêreld gestalte sal vind. Wees asseblief by mense wat siek is. 'N siekte wat lewensbedreigend is. As dit binne u wil is, o Here, weer dit af. Wees genadig. Ons bid vir ons land, ons bid vir die mense van hierdie land, ons bid vir al Here, dat ons soos die reënboog die wêreld sal omspan, ons land, ons dorp, ons huise sal oorspan soos 'n reënboog met hoop
en met verwachting dat die Heere die onmoontlike moontlik maak en dat alles nuwer sal word. Seën ons dan, o Heere, seën die wereld. Ruk ons gedagtes op na U toe, dat ons van U alleen kom die nuwe. Ons bid dit in die naam van ons Heer Jesus Christus, wat opgestaan het uit die dood, en deur die heilige herskeppende Gees van God, wat hier in ons midde en in ons hart is. Amen. Broers en sisters, voor ons die offergawes gaan opneem, wil ek graag dat ons ook as antwoord nou lied skrifberuiming 18-6 sing, die eerste, die derde en die vierde strofes. Ek wil vraag dat die sisters die derde strofe sing, daar die gedeelte wat gaan oor trane. Julle verstaan trane toch beter as ons. Maar kom ons antwoord net oor hierdie lied wat praat van die nieuwe hemel en aarde. Kom ons staan, ons is een sing, en daarna word die offergawes opgeneem. Kom ons staan, dan sing ons die lied saam asseblief. Yeah.
ons slotlied, lied 192. Kom ons sing die eerste en die derde strofes. Of kom ons maar al drie sing? Nou, kom ons sing maar al drie, dis reg. So nu maak ek julle nou die mekaar, die tyd loop net 'n bietjie uit, maar die prachtige lied 192, jy sal sien, dit sluit ook daarmee af. Help ons Satans mag weerstaan, laat sy lis ons nooit bekoor nie. U van alles Heer die bron, u laat die nieuwe aarde kom. Kom ons staan, dan sing ons lied 192. Broers en sisters, onthou, God maak je onmoontlike moontlik. Daarom is die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, ons wonderlijke Vader, en die alomteenwoordigheid en die gemeenskap van die Heilige Gees met u en met my van nou af tot in ewigheid. Gebruik maken, kijk of hij werkt.
Het is een zuster jammer voor die technische probleem. Net voordat ons bij de afkondiging komt, Ria, kan jij dit voor ons staan? Ria gaan ons nou verlaat en ons moet het sommer skielik doen om ontslag te geven. Sy gaan die stoute skoene aantrek om hierdie stadium van haar lewe nou ander status in te gaan en om 'n huwelik in te gaan. Nie dat sy nou nie weet hoe dit werk nie, maar ons sê vir haar baie sterkte, voorspoed daarmee, en sy gaan ons sommer vinnig verlaat en ons gee vir haar ontslag en baie dankie vir die jare wat jy saam hier actief gewerk het, enthousiasties, en baie dankie en sterkte vir jou ook. Nou, goed, broeders en susters, ons kyk net naar die sake van die dag. Die diensbeurte is Hersum Tergniet, Kleinbrak en Rebok 1. Dan, wat afkondigings betref, het ons hier met attest vanaf Gereformeerde Kerk, Klerksdorp Noord, Magdalena Johanna Taljaard. Is sy hier vandaag? Goed, het lyk nie so nie, maar ons sal dit opvolg. Goed, baie dankie. Dan kyk ons na die ander dinge. Talent aand, ons het die blok 1 doen talent aand, wanneer is die 21ste? 20ste, 20ste. Mense hulle bied het aan en daar is een lysie in die kiosk. Ons wil graag hê dat ons die ding sterk ondersteun. Skryf maar julle name op daar, ons sal bly wees daarvoor. Goed, dan wat lief en leed betref, het ons Helene Swanepoel, wat woensdag een knievervanging gaan hê, ons dink in besonder aan haar, en jammer, dinge loop verkeerd vanmorgen hier. Dan het ons Pietro van een Vijver, is Pietro hier, ja, sterkte vir jou, sy gaan ook vrijdag een operatie ondergaan, sterkte vir julle twee, en ons hoop dit sal goed afloop. Dan met Maria gaan dit daarom beter. Ons hoop regtig dat die behandeling nou naar die einde toe loop, maar sy ontvang nog behandeling, ons dink besonder ook aan haar. Dan wat die verjaarsdag betref, is die hele reeks verjaarsdag van ons mense is hier. Visie Klopper, Isabel Vermeulen, Jopie Kutsie, Bernard Marits, Lou Marie Pretorius, Ben Holsthausen, Maarten Du Plessis, Sue Lavenskagni, Sarah Klopper en Erik Swanepoel. Hulle is nou al weg. Maar ons sê aan hierdie lidmate baie hartelijk geluk. Mag dit een goeie verjaarsdag wees en een geseënde jaar wat voorlê. Daar het ons, Bart Diedriks, is hy hier vandag? Ja, dit is Tuba, sy broer. Hy is van Stella af en blijkbaar het hy in Jan mekaar ook al vroeger ontmoet. Ons verneem dat jy ook vandag verjaar en dat jy hier is en kan hier lekker saam, baie seën en voorspoed ook vir jou. Goed, as ons dan klaar is met die afkondiging, dan is niks anders dan nie, want ons dank graag vir Jan sê, baie dankie op die besondere manier waarop jy hier vir ons telkens instaan vir Paul en die besondere manier waarop jy woord verkondig en die feit dat ons deur die Heilige Gees reeds nou al in die lig en die ewige lig kan leef. En baie dankie vir dit wat jy vir ons ook doen en saam met julle hier saam met julle. Dankie hoor. Goed, tot ziens. Ja, ek het...